Goeiemôre. Ek weet nie van julle nie, maar ek lewe met lysies. Werkslysies, inkopieslysies en doen dit nou lysies. Baie keer voel godsdiens ook soos 'n klomp lysies. En werksdruk en lewensdruk maak dat ons net nie ooit by al ons lysies uitkom nie. Dat God selfs ook soms voel of ons nie by hom uitkom nie. Maar ons hoor al so ver terug soos in die Ou Testament dat godsdiens, geloof, nie net 'n stel lysies is nie. Jeremia 31 vers 33 sê: Ek sal my wet in hulle binneste skryf. Ek sal dit op hulle harte plaas. Hoor mooi, wat beteken dit? Dit beteken dat geloof nie net 'n klomp reëls is nie, maar dat dit in ons binneste ook is. Dat geduld nie iets is wat jy net harder moet probeer doen nie, maar dat dit ook van binne af kom. Dat die Gees in ons werk om die wil van God vir ons moontlik te maak. Dat om 'n beter mens te wees, om meer liefde te leef, nie iets is wat ek net moet aanhou doen en beter doen uit my eie krag nie, maar dat die Gees van binne af in my skaaf en in my werk om my beter te maak. Dat om nader aan God te kom nie uit my eie vermoëns kom nie, dat die Gees my daarin help. Dit beteken dat ek stadiger kan leef, meer vertroue kan hê en meer oorgawe kan leef. Dat alles nie 'n lysie is wat ek moet afmerk of 'n stuk energie wat ek moet gee nie, maar dat groot stuk van God se wil deur die Gees van binne af kom. Dat God se wil nie net op klippe geskryf word nie, maar ook op ons harte. Dit moet 'n groot stuk rustigheid na ons toe bring. As jy iemand is wat meer en beter en prestasiegedrewe is, hoor hierdie woorde vanoggend. Jy mag ook vertrou dat daar iets is in jou, goddelik, wat jou beter maak en jy kan daaraan vashou. Kom ons bid saam. Liewe Vader, dankie dat U wet nie net 'n stel reëls is nie, maar dat U dit in Christus ook vir ons iets van binne af gemaak het. Dat dit op ons harte geskryf is. En dat ons weet dat die Gees vir ons pleit, dat die Gees vir ons instaan, dat die Gees ons beter maak. En daarom is dit vir ons moontlik om allereers vir U koninkryk te lewe. Om al hierdie dinge wat ons uit dankbaarheid vir U wil doen, te kan doen. Want dis nie uit ons eie vermoë nie, dis nie uit ons eie krag nie. So wanneer ons moedeloos raak oor ons nie 'n stel reëls kan nakom nie, Here, mag ons onthou dat dit nie uit ons eie krag uit hoef te kom nie. Dat U van binne af ook met ons besig is. Dat ons stadiger kan leef, meer kan vertrou en meer kan oorgee, want U is in beheer. Hoor ons as ons so bid. Amen. Gaan vandag in sy groot vrede.